Ek weet, dit is tans hoe ons almal voel, dat ons met twee tissues in ons neuse wil loop. En ek kry verskriklik baie navrae. Dis 'n 5-minute tip, by the way, welkom. Almal sê, "Aldila, as jy nou die video so doen, waarvan praat jy?" Julle, ek praat van Embalk nommer 30 Elixir. 'n Elixir is iets wat jy kan aansmeer. Dis net baie beter. En dan het ons ook nommer 13, Embalk nommer 13 Ease. So nommer 13 Ease Elixir is ook soos 'n rub and roll wat jy aansit soos 'n Vicks. So enige Aldila produk wat sê elixir is iets wat jy fisies aan jou vel smeer of jy kan dit met jou hand inasem, maar 'n elixir gaan jou toestelle blok. Lees tussen die lyne. En dan nommer 30 Untouchable Rub and Roll, dit is die immuunolie. So Ease is vir asemhaling en nommer 30 ruik baie soos naaltjies, lees tussen die lyne. Dit is vir die immuunstelsel. So hierdie is my twee trommeltjie boffins van Mei tot die einde van Augustus wat ek elke liewe dag in my huis gebruik, aan my kind sit, aan myself sit, aan my pasiënte sit, die hele tyd gebruik. So ek wil graag vir julle verduidelik en wys hoe jy jou sinusse korrek kan drein en hoe jy jou kind se sinusse kan drein. En daarom is ek baie mal oor die 10 ml rollertjie. Ek het hierdie olies baie, baie veilig geformuleer en ek moet vir julle sê, ek verkies eintlik om sinusse te drein met Embalk nommer 30. Die Untouchable, het ek gevind, is baie meer potent op die sinusse hier en nommer 13 is fantasties op die keel en op die bors en op die longetjies onder die voete en om diep asem te haal. Ek is lief vir my rolle en jy kan by die huis nou elke dag daai kindertjies rol of met nommer 13 of met nommer 30. Ek verkies nommer 30. Ek vind dat nommer 13 beter werk op die longe. Maar ek wou julle net die tegniek wys en dan gaan ek nou vir julle my gesig drein, my sinusse met nommer 30, want ek doen dit hier in die praktyk wanneer my pasiënt inkom en hulle siek is. So ek laat hulle gewoonlik op die bed lê. Dan laat ek dat hulle so 5 diep asemhalings deur die neus haal en dan vat ek hierdie olie en dan wil ek nou vir julle leer waar is sinus en hoekom is sinus so seer. So 'n baie goeie punt om te begin is om jou duime te gebruik en netjie kan jy sien. En om hier te druk. Julle weet daai sinus hoofpyn, dit maak soos 'n driehoekie. So ek draai hier, hou ek vir so 10 tellings. En dan wat ek doen met my pasiënt is terwyl ek nou hulle gesig draai, laat ek hulle met hulle ander hand bly inhaal, bly inhaleer, bly asemhaal. Die tweede punt is hier. So as ek hier langs die neus druk, kan ek voel, oeg, daar is 'n drukking en 'n pyn. En mens kan sien, kan julle sien, ek het nou spesiaal vir julle nie grimering aangesit nie, want die sinus laat die oë swel. So dan kan jy jou hand daar hou en 'n baie goeie tegniek is 2 vingers hier en 2 vingers hier, net daar in daai sinusholte, gee vir hom 'n lekker rolmethode, druk, hou vir 5. Werk hom daar. En dan weet julle mos maar ek maak altyd grappies met die gua sha, maar hierdie is regtig waar die kind het nie gisteraand geslaap nie. Ek gaan nou tel tot 50. Maar hierdie is 'n baie, baie goeie tegniek en terwyl jy hom doen, kan jy jou nommer 30 lekker hier aan die nekdeel aansit. En dan sê jy nou maar sommer jou dag se gebed ook op, dat jy nou nie almal donder nie. Kom ons sê dit nou maar net soos wat dit is. So dan kan jy nou lekker asemhaal. Baie, baie goed om hierdie tegniek te doen as jy ook klaar gestoom het. Moenie bang wees vir die olies nie. Jou palm van jou hand op die oë, gee vir hom lekker drukking. Ek hou daarvan om so te stoom. Ek gaan dit vir julle wys. Laat daai oë en daai sinusse kan dreineer. En dan vat jy jou hand bietjie af, daar waar jou wangbeen is. Dit is presies hoe ek my kliënte drain, julle. Ek sal 'n brawe siel kry en vir julle wys. En my duime gaan kant toe. Ek sit drukking op my oë, ek sit drukking hier op my voorkop en ek sit drukking onder my wangbeen. En nou vat ek my 3 vingers en ek drein. En ek hou. Want hierdie sinusse wat hier sit, ek trek nou lekker my vel, maar dis al wat werk. Drein. So as jou kinders vir jou sê, nee mamma, dit ruik te sterk of dit brand, dan kan jy dit altyd met 'n bietjie kasterolie of met 'n bietjie coconutolie, kan jy dit verdun, maar ek moet vir julle sê, ek probeer om my produk so veilig as moontlik te maak vir die jong span. Maar dis alles drein, dis alles sinus, druk en drein metodes. Druk en drein. En sien julle hier onder, kyk ons my duime. Hier is baie, baie sinuspunte. So allerhande plekke waar jy weet jy het sinus is, as dit voel of jou tande gaan uitval hierso. So dis hier waar jy wil drukking gee, laat dit release. Onder die wangbeen, langs die neus, daar by die oë, op die oë self, daar by daai driehoekie, daai wat ek julle nou geleer het van so, kante, lekker drukking gee, jy daai een wil doen, en dan bly jy net drein. So selfs as jou kind in die kar ry, dan sê jy net, liefie, sit jou vingertjies daar, dis 'n dreineringspunt, en dan drein hy, en dan gaan jy voel na so 'n paar minute, dan voel dit of die slijm afdrup in jou keel. Sien julle, ek sluk klaar, so ek kan klaar voel daar op my sinusse gedreineer. So is nou 'n goeie tyd hierna om dan jou neus te blaas en jou snotkiet in te sit, jou Keltiese sout te gebruik en aan te hou met jou rub and roll, en so bly jy dan nou 10 jaar jonger.